Goeienaand en baie welkom. Goeienaand ook van my en dankie dat jy ingeskakel het. Die minister in die presidentsie, Nkobele, het gewaarsku dat 'n staking deur staatsdienswerkers ernstige gevolge vir die land se ekonomie kan inhou. Staatsdienswerkers dreig met 'n volskaalse staking nadat die regering 'n finale aanbod van 7,5% voorgelê het. 7 vakbonde wat sowat 800,000 staatsdienswerkers verteenwoordig, dreig om Dinsdag dienste in al 9 provinsies te ontwrig. Nkobele het die media in Pretoria toegespreek oor die uitkoms van gister se kabinetsvergadering. Nkobele het werkers aangemoedig om voort te gaan om met die regering te onderhandel eerder as om verdere skade aan die ekonomie te rig. Any attempt now to stop work has got huge impact for the economy, and my attitude is that it undermines the very conditions from which we can improve, so that at a later stage we find one another with the workers. Met verwysing na Eskom sê Nkobele, bedrog en korrupsie is een van die groot uitdagings wat die krisis by die kragvoorsiener verdiep het. Hy sê die kabinet verwelkom die arrestasies wat verband hou met enige oortreding, veral by die kragvoorsiener. Vroeër van dese week is 'n kontrakteur wat by Camden kragstasie in Mpumalanga werk, in hegtenis geneem nadat hy positief met 'n voorval van sabotasie verbind is. Eskom het in 'n verklaring gesê die kontrakteur het erken dat hy die oliedreinprop opsetlik verwyder het wat veroorsaak het dat die olieverbranders herhaaldelik die gees gegee het. We are excited about the arrest. By the way, those are not the first arrests. It could have been a big one. The arrests have been ongoing. Other matters are in the prosecutorial space. And people, South Africans, I'm sure, I doubt if they've got a measure of how fraud and corruption has actually deepened the Eskom problem. Nkobele sê die regering sal voortgaan om korrupsie uit te roei. Vakbonde wat staatsdienswerkers verteenwoordig, het die regering se jongste aanbod van 'n 7,5% verhoging van die hand gewys. Hulle sê die regering se aanbod is misleidend. Die departement van staatsdiens en administrasie sê egter dit is sy finale aanbod. Dit sal die fiskus 34 miljard rand uit die sak jaag. Die vakbonde Kusatu, Fedusa en Saftu sê die regering sien die maandelikse bykomende kontantbedrag van R1000 as 'n 4,5% verhoging. Dit saam met die salarisaanpassing van 3% bring die verhoging op 7,5% te staan. The Public Service Administration is mischievously misleading workers when it says it has paid them 7.5%. The 7.5% is constitutive of the 3% which is the real increase on the baseline and the 4.5% which is the non-pensionable cash gratuity. But we can't count the non-pensionable cash gratuity here because that cash gratuity was offered to workers last year. It is not any new offer. It is not any part of the increase. It is the old cash gratuity which was paid to the public servants last year, and it is mischievous of the Public Service Administration to count it. Intussen sê Eskom hy het geen ander keuse gehad as om vanoggend op kort kennisgewing fase 4 beeldkrag in te stel nie. Eskom se woordvoerder Sekonati Manchansha sê fase 4 sal voortduur tot verdere kennisgewing. Manchansha sê die voortgesette tegniese probleme met sommige van sy opwekkingseenhede, 'n dieseltekort, asook die lae watervlakke by sy pompstasies het tot die jongste besluit gelei. Vanoggend het een opwekkingseenheid by die Kendal en Kriel kragstasies elk onklaar geraak. Intussen is eenhede by Arnot, Grootvlei en Drina en Tutuka kragstasies steeds buite werking. President Ramaphosa sê wanadministrasie, korrupsie en die gebrek aan vaardighede kortwiek dienslewering landwyd. Ramaphosa het 'n sitting van die Nasionale Raad van Provinsies in Port Shepstone in KwaZulu-Natal toegespreek. Hy sê die regering moet meer aandag skenk aan die uitdagings wat munisipaliteite in die gesig staar. 'n Glimlaggende Ramaphosa het 'n warm ontvangs van die inwoners gekry, maar EFF-lede het hom hel gegee. My punt van orde is... What is the point of order? Voorsitter,
My punt van orde is, as lede van die parlement van Suid-Afrika, lê ons elkeen 'n eed af, dat ons die grondwet van die land sal eerbiedig. No, that's not the point of order, man. Die mafia-president Please wat sit down. vandag hier voor ons verskyn, Please het die take your grondwet seat. oortree. Please take En your ons seat. kan nie toelaat dat Please. ons vandag in hierdie huis Please take deur 'n your seat. mafia-president toegespreek word nie. Die president sê die regering moet ophou probleme identifiseer sonder om oplossings in werking te stel. Die president het die swak toestand van munisipaliteite betreur, maar beloof dat die regering voortaan die geskikte amptenare sal aanstel. The new laws that we are putting in place, laws that are going to enhance accountability, amongst others, the laws will disallow municipal officials from also holding political office. It defines competency criteria for appointments of municipal managers and strengthens the performance evaluation process. Swak dienslewering in die Ugu distriksmunisipaliteit is tydens die 4-daagse sitting van die raad aan die groot klok gehang. Waterverskaffing is een van die grootste klagtes. Inwoners het ook gekla oor die swak toestande van paaie, hoë misdaadvlakke en ondoeltreffende wetstoepassing. Ramaphosa het onderneem dat hy ministers sal stuur om werk te maak van die gemeenskap se klagtes. Ramaphosa het erken dat Afrika lande meer moet doen om hulle eie produkte te vervaardig, maar Suid-Afrikaners aangemoedig om produkte te koop wat plaaslik en op die vasteland vervaardig word. Die 2-weeklange COP27 klimaatberaad in Egipte staan einde se kant toe met hulle geskille wat nog onopgelos is. Die beraad sou vandag geëindig het, maar sal na verwagting ten minste môre voortgaan. Soos in die verlede is geld 'n struikelblok tot eenszinnigheid, insluitend die vergoeding van armer lande vir verlies en skade as gevolg van klimaatsverandering. Hoop het vanoggend ontvlam na 'n EU-voorstel vir 'n spesiale fonds vir die doel. Die COP27-voorsitter en VN-hoof het afgevaardigdes gemaan dat 'n dooiepunt rampspoedig sal wees. While progress has been achieved on a large number of issues, it is evidently clear that at this late stage of the COP27 process, there are still a number of issues where progress remains lacking, with persisting divergent views amongst parties. The most effective way to rebuild trust is by finding an ambitious and credible agreement on loss and damage and financial support to developing countries. The time for talking on loss and damage finance is over. We need action. In die Thaise hoofstad Bangkok is wêreldleiers byeen vir die Asie-Pasifiese Ekonomiese Samewerkingsberaad. Die Chinese president Xi Jinping, Japanese eerste minister Fumio Kishida en die Amerikaanse visiepresident Kamala Harris woon onder meer die beraad by. Die sakelys sluit klimaatsverandering, volhoubare groei na die COVID-19-pandemie en geopolitiese spanning in. Intussen is 10 mense in hegtenis geneem toe honderde teenregeringsbetogers by die beraad met die polisie gebots het. Die APEC-leiers het vroeër 'n dringende noodvergadering gehou nadat Noord-Korea vanoggend 'n interkontinentale missiel afgevuur het. Die Japanse minister van verdediging Yasukazu Hamada sê die missiel het die trefwyte om die Amerikaanse vasteland te bereik. Dit het sowat 200 km wes van die Japanse Oshima-eiland geland. In reaksie hierop het Suid-Korea en Amerika 'n gesamentlike lugoperasie uitgevoer. Intussen het 'n konvooi militêre en ongemerkte voertuie in die Poolse dorpie Przewodów aangekom om Dinsdag se missielaanval te ondersoek. 2 mense het gesterf toe 'n landboufasiliteit getref is. Die voorval het 'n internasionale opskudding veroorsaak. Daar word vermoed dat die ontploffing veroorsaak is deur 'n Oekraïense lugverdedigingsmissiel wat 'n Russiese missiel wou onderskep.
Kiev ontken die aantuiging en sê hy het bewyse van 'n Russiese spoor in die ontploffing. Kantore van die sosiale media reus Twitter is tydelik gesluit te midde van 'n groot uittog van werknemers. Die nuwe Twitter-hoof Elon Musk het werkers eergister per e-pos voor 'n ultimatum gestel dat hulle moet verbind tot lang werksure en harde werk of bedank. Luidens die e-pos moes werknemers teen gistermiddag 5:00 instem, anders sou hulle bedanking outomaties wees. Musk het met 'n tweet van sy eie op die uittog gereageer. Hy het gesê dat hy nie bekommerd is nie omdat die beste mense aanbly. Onderbrekings in die Twitter-diens het teen gisteraand skerp gestyg van 50 onderbrekings verslae tot nagenoeg 350. 'n Voormalige Twitter-visiepresident het gesê die diens kan so vroeg soos maandag ineenstort. En ons kyk nou na 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. Die rand het in die sluiting van die JSE verstewig teen die vernaamste geldeenhede, 'n aanduiding dat die Suid-Afrikaanse Reservebank rentekoerse verder kan verhoog om inflasie vas te vat, het die rand gesteun. Die JSE se indeks van alle aandele het die week op 'n positiewe noot afgesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE onveranderd. Brent olie het die week bykans 6% van sy waarde verloor. Vrese dat groot ekonomieë se aggressiewe teen-inflasiemaatreëls 'n wêreldwye resessie kan veroorsaak, het energieaanvraag geknou. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember meesal gestyg. Witmielies kos R5.440, wat R150 per ton meer is. Koring se prys was R6.787 per ton, dit is R4 hoër. Sonneblom se prys was R120 laer op R11.525 per ton en soja kos R10.332 per ton, wat R177 meer is. Die Pan-Suid-Afrikaanse Taalraad sê in 'n verklaring hy neem met kommer kennis van die neerhalende opmerkings van die Suid-Afrikaansgebore aktrise Charlize Tron. Sy het in 'n potsending gesê Afrikaans is nutteloos en aan die uitsterf. Pansat sê Tron is in haar moedertaal in Suid-Afrika onderrig wat die grondslag vir haar roemryke loopbaan gelê het. Hy sê haar aanmerking dat die taal uitsterf, nutteloos is en net deur 44 mense gepraat word, is jammerlik, misleidend en ontstellend. Terwyl sommiges die een grappie na die ander oor die bekroonde aktrise en haar uitlatings maak, is ander woedend. Die taalkundige professor Wannie Karstens, wat voorheen verbonde aan Pansat was, het vroeër sy opinie met RSG se aktualiteitsprogram Spectrum gedeel. Miskien net Charlize Tron dit in 'n geestige of 'n grappige manier bedoel, maar dit het nou nie die reaksie gehad nie. En jy weet die feit dat Pansat gereageer het, is nogal vir my besonder interessant, want hulle het in die verlede nou nie juist sterk uitsprake oor Afrikaans gemaak nie. So dat dit gedoen is, sê vir my, hier is 'n nuwe bewuswording van Afrikaans en die waarde van Afrikaans in die Suid-Afrikaanse samelewing. So ek dink dit is uiters belangrik. Afrikaans is nie 'n nuttelose taal nie. Dit mag miskien vir haar wees, want onthou, Charlize Tron woon in Hollywood. Sy gebruik nie Afrikaans baie nie. Ek dink nie sy gaan met Afrikaans sprekende toeriste wat daar verbykom toevallig praat. Maar sy het te min kontak met Afrikaans om die waarde daarvan te begryp. En sy kom ook nie meer in Suid-Afrika nie. Maar vir ons wat elke dag die taal gebruik, het hy ontsettende hoë waarde. Want dit is die wyse waaraan ons leefwêreld, ons menswees uitlewe. Met slegs 2 dae voor die afskop van die FIFA sokker wêreldbeker eindtoernooi in Qatar, het die woestynland 'n skielike ommeswaai gemaak en alkoholiese drankies by stadions verbied. Dis die eerste wêreldbeker toernooi wat in 'n konservatiewe moslemland gehou word. Die land oefen streng beheer uit oor alkohol en die gebruik daarvan in die openbaar word verbied. Die koninklike familie van Qatar het FIFA gedwing om die verkoop van alkohol by stadions te verbied. So sake nou staan, kan besoekers aan die sokkertoernooi alkohol in hotelle, restaurante en aanhangerssones koop. Qatar het aanvanklik ingestem om alkoholwette tydens die toernooi te verslap en het 'n kompromie met FIFA aangegaan dat slegs 4 drankies per persoon toegelaat sou word.
2 dae voor die toernooi is die besluit omgekeer, wat sal beteken dat een van die toernooi se grootste borge, Budweiser, heelwat winste gaan verloor. Qatar verwag meer as 900 daaglikse vlugte na albei sy lughawens tydens die toernooi. Passasiers sal toegelaat word om alkoholiese drank in spesifieke vertrekke by die lughawe te geniet. As you can experience all around you, football fever is really in the air. With only 3 days to go until the FIFA World Cup 2022 kicks off, Qatar Airways is going to welcome over 1.2 million fans to my country to cheer on their nations and wanted to provide another great space for people to enjoy during their time here just before they leave. Organiseerders belowe die meer as 1 miljoen besoekers in die land tydens die toernooi 'n skouspel. Suid-Afrika se direkteur van rugby, Rassie Erasmus, het weer in die sop beland met rugby se beheerliggaam Wêreld Rugby. Wêreld Rugby het 'n verklaring uitgereik in reaksie op Erasmus se onlangse kritiek teen die wedstrydbeamptes in die Bokke se nederlaag teen Ierland en Frankryk. Erasmus is verlede jaar geskort omdat hy wedstrydbeamptes tydens die Britse en Ierse leeu's-reeks gekritiseer het. Hy sal nou die res van die Springbokke se jaar-eindtoer misloop nadat hy weer geskort is na sy jongste sosiale media uitbarsting. Ontleder het sy mening oor die nuutste skorsing gelig. It's clear that World Rugby aren't broking any compromise when it comes to protecting match officials, which is fine. It's their employees. But at some point, those match officials are going to make a mistake in a big game that doesn't involve South Africa. A lot of the coaches around the world will know that Rassie is doing a job for them because maybe some of them know that they can say it in hushed tones in press conferences. They can highlight a game-deciding issue in a game. But with those nitty-gritties, they'll look back and say, publicly they'll disagree. But privately they'll realize that we've got the very same issues. Because if you are Fabien Galtier and you are on the receiving end, I mean, for example, Wayne Barnes didn't spot 4 forward passes in a very short sequence of play in the game. And if one of those forward passes led to a try and France loses that game, how do you think Fabien Galtier would feel? He'd be bitter. Die Springbok-kaptein Siya Kolisi is daarvan oortuig dat die jongste Rassie Erasmus skorsing hulle nie van stryk sal bring op hulle jaar-eindtoer in Europa nie. Die Bokke moet nog in 2 wedstryde uitdraf. Erasmus is vir 2 wedstryde geskort oor die tweetkritiek wat hy uitgespreek het oor die Engelse blaser Wayne Barnes se hantering van die Bokke se wedstryd teen Frankryk. Die voormalige bokafrigter Nick Mallet sê die Bokke is nou die ongewildste span ter wêreld weens Erasmus se manewales. Kolisi glo vas dit sal nie hulle fokus versteur nie. Our focus has always been the game and that's it. Nothing has changed for us as a group. That's what we're going to focus on Saturday. It's a big game for so many reasons. Kenners is dit eens. Die enigste boodskap wat bokondersteuners nou eis, is oorwinnings in die wedstryd môre teen Italië en volgende week teen Engeland. En ons sluit af. In die Sedgwick County dieretuin in die Amerikaanse deelstaat Kansas was daar geen perke aan die liefde nie, toe 'n sjimpansee mamma haar kleintjie vir die eerste keer ontmoet het. Mama Mahale was oorstelp van vreugde toe sy besef haar bondeltjie liefde is in 'n klein blou kombersie in haar rok toegevou. Die Sedgwick County dieretuin het die nuweling Kaichu Zoo gedoop. Dit beteken speel in Swahili. Mama Mahale het aanvanklik gesukkel om geboorte te gee. Veeartse het besluit om in te gryp en 'n keisersnee te doen. Mahale en Kaichu Zoo is vir 'n aand uitmekaar gehou en gemonitor om seker te maak hulle is albei gesond. Die volgende dag, nadat die veeartse tevrede was met die twee se vordering, is hulle herenig en groot was die vreugde.
Dit is Mahali se derde kleintjie. Sjimpansees is op die lys van bedreigde spesies. Hulle getalle neem af weens die verlies aan natuurlike habitat. Hulle word ook gestroop vir hulle vleis wat as bosvleis, oftewel bushmeat, bekend staan. En daarmee moet ons halt roep vanaand. Ja, tot môre aand om 6:00. Mooi bly. Goeienaand en welkom by die Weer sentrum. Kom ons kyk wat die weer inhou vir vandag en môre. Dit is bewolk in die westelike dele van die land met 'n 60% kans vir reën in Gauteng, Mpumalanga en dan ook in gedeeltes van die Vrystaat. Wat môre betref, is daar 'n 60% kans vir reën. Dit strek vanaf die Oos-Kaap tot en met Mpumalanga. Daar is 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir hewige donderbuie in gedeeltes van Mpumalanga en die Vrystaat. Vir môre is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir swaar reën in Mpumalanga. Dan is daar ook 'n brandgevaar waarskuwing vir die ontstaan van weggolfveldbrande in die Noord-Kaap en dan ook in gedeeltes van die Vrystaat. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Enkele buie en donderbuie in Gauteng, Johannesburg 'n maksimum van 31, Vereniging 17-32 en dan Carletonville 16-30. Ons volgende provinsie in Limpopo, bewolk, Messina 'n maksimum van 38 en dan het ons ook Burgersfort 17-37 en dan het ons Tsanin 17-36. In Mpumalanga is dit enkele buie en donderbuie, baie nat in die provinsie, met Skukuza wat 'n maksimum het van 42, Sekunda 14-31 en Standerton 14-30. In KwaZulu-Natal enkele buie en donderbuie, Ladysmith 18-34 en Kokstad 11-20 met Port Shepstone 19-22. In die Oos-Kaap is dit enkele buie en donderbuie met Mthatha 13-19 en dan Oos-London 16-21 en Somerset Oos 'n maksimum van 22. In die Wes-Kaap baie mooi weer in die provinsie met George 13-22 en Hermanus 15-21. Kaapstad het 'n maksimum van 22. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaar waarskuwing uitgereik is, Springbok mooi weer, 'n maksimum van 24, Sutherland 'n minimum van 4 en dan De Aar 13-34. In die Vrystaat enkele buie en donderbuie in gedeeltes van die provinsie met 16-29 vir Welkom en 14-28 vir Bloemfontein. Dan het ons ook die Noordwes ten slotte, dit is enkele buie en donderbuie in gedeeltes van die provinsie met Klerksdorp 'n maksimum van 30, Wolmaranstad 'n minimum van 15, Vryburg 16-32 en Mahikeng 18-32. Dit is dan al van die Weer sentrum. Goeienaand.